Ons gaan vandag gaan ons 'n bietjie gesels oor die koste van disipelskap. En ek wil sommer net begin met 'n belydenis hier reg aan die begin van die diens en ek wil sê as ek terugdink, ek is nou 36 jaar in die bediening. En ek dink in 36 jaar in die bediening het ek nog nooit ooit gepreek oor disipelskap. En ek besef net, dit was eintlik 'n sonde van my kant af. En dit wil ek vandag, wil ek teenoor julle bely, want dit is so 'n belangrike kernaspek van die evangelie, maar wat ek self nie oor gepreek het nie. Nou, ek wil sommer net begin, nou hierdie is 'n fotootjie van Leon Malan. Nou, Leon was so vroeg in die jaar 2000, was hy in die gemeente gewees, en ek het al ergens so ietsiekie oor hom vertel, maar ek gaan dit net gauw herhaal. Nou, Leon, hy het verlief geraak op Letitia. En ek kan nou nie onthou of Letitia deel was van die ou apostels of die nuwe apostels. Ek raak die mekaar met die twee, maar alles. Maar anyway, ek dink dit was die ou apostels, maar hulle het elke dag van die week kerk gehad. So van maandag tot sondag, elke aand van die week, het hulle kerk toe gegaan. Nou, Leon is verlief op Letitia, hy wil met Letitia trou, so wat doen Leon? Hy gaan elke dag van die week, gaan hy ook kerk toe. Jy weet, so hy sorg dat hy daar is. Op die ouwe en die wen hy met Letitia se hand, hy kry die skoonpa se toestemming en goedkeuring, en die dag van hulle trouwe, toe kom sy skoonpa daarby al aan, en sê vir hom, hoorie, wel, so sien ek jou vanavond by die kerk. Hy sê toe vir sy skoonpa, jy sien my nooit ooit weer in die kerk nie. Want toe sy nou getroud, papi, hy het wat hy wil hê. En Leon het nooit weer sy voete in die kerk gesit nie. Maar op 'n stadium het Letitia by die gemeente aangesluit en sy begin kerk toe kom en ons het met hulle bietjie begin kuier en sy het ons uitgenooi en ons het 'n klomp kere het ons, nou Leon was 'n ekstrovertiese ou, baie, baie suksesvolle sakeman, saak met die Here gehad, saak met die kerk gehad, en, maar ons het so klomp keer het ons gekeier, het ons veral al by Casalinga gekeier, maar as jy saam met Leon gekeier het, hy was die heel laaste ou in die restaurant uit. So, as ons nie aan saam met hulle gekeier het, ek die middagslaapie gaan vang, laat ek net my batterij laai, want ons was nooit voor 2 uur of 3 uur die middag uit die restaurant, of ochend uit die restaurant uit nie. Op 'n stadium toe, en mens, dis nie goeders wat mens eintlik in die kerk doen nie, maar toe voel ek en Eloise, die Here druk vir ons op die hart om vir Leon te vra om ons finansiële voorsitter te word van die gemeente. En hy het dit toe nou gedoen, en hy het dit geword. En toe, en ek moet vir julle sê, hy was seker een van die beste finansiële voorsitters wat ons nog ooit gehad het. En hy was vir my en vir Eloise, was hy geweldig goed geweest en hy het die finansies baie mooi bestuur. Maar op 'n stadium, toe kry Leon die nuus dat hy kanker het. En ek sal nooit vergeet nie, en hy is die aand in die hospitaal daar in Wilgeheuwel, en ek ry die aand na hom toe, en ek sit met hom in gesels daar in Wilgeheuwel in die hospitaal, sit met hom en praat. Maar het was seker die aandagtigste wat iemand nog ooit na my geluister het in my hele lewe. Maar daai aand het ons nie gepraat oor sy besigheid nie. Daai aand het ons nie gepraat oor sy oorsese reise nie. Daai aand het ons nie gepraat oor al die kwalifikasies wat hy het en al die sakeprestasies wat hy gehad het nie. Ons het oor enigeen van daai goed gepraat nie. Daai aand toe gesels ons oor sy verhouding met die Here. Maar jy kon 'n speld hoorval in daai hospitaalkamer. En sy ore was waawyd oop. Ons het gesels oor dit wat regtig ongelooflik belangrik is en wat saak maak. En dit was my so wonderlike voorreg op daai geleentheid, toe Leon ook 'n oorgawe gemaak en sy hart en sy lewe vir die Here begin gee. En toe hy 'n pad saam met die Here begin stap. En regtig 'n pad saam met die Here gestap. Die punt wat ek net wil maak is, wanneer jy so op jou sterfbed is, dan praat jy oor dit wat saak maak, praat jy oor dit wat tel, praat jy oor dit wat belangrik is, praat jy oor dit wat regtig die hart, die serum, die sentrum, die kern is van dit waaroor jy lewe gaan.
net voor Jesus se hemelvaart, en ons kan nou maar amper so by wyse van spreke sê, dit was Jesus se sterwenswoorde. Net voor sy hemelvaart, uiter hy hierdie woorde. Hy sê, ga na al die nasies toe, maak die mense my disippels, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En onthou, ek is by julle al die dae tot die volleinding van die wêreld. Hier kom Jesus, en hy sê, hoorie, kom ek sê vir julle wat belangrik is vir julle. Kom ek sê vir julle wat saak maak. Kom ek sê vir julle wat regtig tel in my wêreld en in my koninkryk. En hy sê wat regtig tel, wat regtig saak maak, is die feit dat julle disippels is, disippels word wat disippels maak. Dis nie net self 'n disippel word nie, maar jy moet ook disippels maak. En dis ongemaklik as 'n ou oor hierdie goedjies begin gesels. Ek wil gou vir julle vra. Wat dink julle is my werk? Wat dink julle is ek veronderstel om te doen? Of kom ek stel dit so, as jy kerk toe kom, het jy 'n sekere verwagting. Jy het 'n klompie verwagtings. Jy het so 'n lysie hier in jou kop. 'N kerk moet hieraan voldoen en daaraan voldoen en hieraan voldoen. So wat dink julle is? Geef my daai lysie. Dit onthou Jesus is nou nie die regte antwoord nou nie. Okay, so. Ek soek nie lekker. Yes, dankie. Ek weet nie wat is jou getroude van nou nie. Barnard, mevrou familie van ver af. My juffrou X Leroux, nou Barnard. Yes. Ek sou sê die kerk is waar jy kom om die petrol te kry wat jy nodig het vir die lewe. Okay, kerk toe kom. So, luister Filies, blond daar agter, jy moet lekker mooi sing, sy soek petrol. Filies, mooi preek, petrol vir die week. Right, wat nog? Sê gou vir my. Wat is julle verwagtinge? Wat is julle verwagtinge rondom kerk? Praat met my. Ekskuus. Preek die woord. So ons soek nie net 'n preek nie, ons soek nie net 'n preek wat die tankie vol maak nie. Ons soek 'n woord, 'n skrifgewindeerde woord. OK? Wat nog? Gemeente te inspireer, OK? Waar is die kerk? Visionaris, voorloper, herder, inspireerder, no pressure. Okay, right, geen... Kom, sê vir my, nee, moet nie so heilig hier sit nie, sê vir my, wat verwag julle? Make a righteous stand, so you must make a righteous stand, yes. Die Here te worship, hy moet 'n worshipper wees. OK, hy moet 'n worshipper wees, hy moet 'n bidder wees. Yes. CEO van die aardse deel van die been. Al die leisels vasvat. Organisasie bestuur. Hoor jy, as ek uitstap nou, ek sal by die deur staan en julle groet, dan sê julle almal vir my baas. Ek wil net vir julle, ons was nog nooit groot op titels hier nie, ons het nog nooit aangedring daarop dat mense titels gebruik nie. Ek wil net vir julle sê, weet julle waar verstaan dominee? Word afgelei van die Latynse woord dominos, wat beteken? Baas. Maar ek noem het net, ek het die hand hier gesien, yes. O, jy nou vergeet wat, okay, dink so 'n bietjie, yes. Fulfilling the Great Commission. Right, yes. Geleenthede vir mense te skep. Wat sê gou geweer? Doop. Okay. Wat nog? Wat van? Yes. Ek dink jy verteenwoordig God. Super beleefd.
Ok, dit was een rechte ding om te sê. Terwille van die camera gaan ek het net herhaal, dat hulle net die klank het. So ek moet een verteenwoordiger van God wees, ek moet by God hoor, en God verteenwoordig, as ek het nou maar net so. Ok, daar is ander goeders, yes, George? Ek koop the signs. Oortuig om ons vleisboks te los. Dominee, praat 'n bietjie oor sonde. Yes. Okay. Ja, right, nie populair die is daar nie. Wat nog? Yes. Om ons te leer. Maar so, dink sommer net julle klomp goed wat julle nou vir my sê. Dink sommer net oor die kerk oor die algemeen. Wat anders? Koffie drink. Nie koffie, nie friskou nie. Goeie koffie. Goeie koffie. Okay? Hoorie, maar dink so 'n bietjie. Yes, oom Ken. Goeie vriend te wees. Okay. En, yes, Blackie. Geestelike dokter. Hoorie, ek wil vir julle sê, ek gaan nou sit en stil bly. Ek moet altyd in 'n goeie by wees, altyd vriendelik wees, geestelike dokter wees, motiveringsspreker wees, petrol tankie vol maak. Wat, yes, Erna? Ek moet julle inspireer om ligdraers te wees. Hoorie, as jy by die kerk kom, hoorie, begrawe my dooi is. Hoorie, as ek, kom ek vertel julle gou 'n storie, en dan gaan ek vir julle sê, hoekom ek hierdie vraag gevra het. Ons was nog by die ou kerk daaronder, en ek het op daai stadium nog in die pastorie gebly. Dank die Here, ek bly nie meer in 'n pastorie nie. Ek weet nie wie se idee dit was nie. Bad idea. Flip, ek sal op 'n saterdagmiddag gaan dink ek, jees, nou gaan ek kyk hoe die bokke die ure gaan opdons. Ding dong. Dan dink ek gaan die klokkie ignoreer en onthou ek neem my kar staan buite. Jees, jy het nie 'n lewe gehad nie. Een sonnaand aand, ek onthou ek het die sonnaand aand gaan slaap, ek het op baie staan en baie laat gaan slaap. Ek het nooit voor 11:00, 12:00 in die bed geklim nie, ek het so uur geslaap, maar jy weet, maar jy is op daai punt wat jy vas slaap. Jesus en ek slaap vas, hier lui die voordeur klokkie. Ek so half deur die weer, maak die deur oop. Hier staan nie een nie, maar twee paartjies. 2:00 die oggend. En nou gaat ons hierdie huweliksprobleme uitsort, papie. Vanaand is die aand. Vanaand sort ons dit uit. En ek kom so 'n bietjie nader, maar ek ruik, kyk, ek gaan op 'n trip terug kamer toe gaan, en jy ruik die drank walm so. En diep man van God wat ek was, jaag ek hulle al twee toe nou weg. Ek het hulle al twee weggejaag. Toe sê ek vir hulle, luister, tsamai, en julle kan my môre oggend, wanneer julle twee nugter is, julle vier nugter is, dan kan julle my kom sien. Hier is allerhande verwagtings. Hoorie, ek bring my tienerkerk toe. Hoorie, Jaco, Danlie, julle moet shape. Julle moet shape, papi. Julle met hierdie tweekies, julle moet hulle help om spore te trap soos 'n mens. Hoorie, hierdie kleintjies daar by die huis, flip, ek sê vir hulle 375.000 keer asseblief en dankie, dan vang hulle dit nie. Hulle hoor een vloekwoord by die kleuterskool, dan het hulle om, julle moet ons kinders op die regte pad kry. Nee? Asai, help ons. Hoorie, en ek moet die tank vol maak, en ek moet inspireer, en ek moet julle aanmoedig om ligdraers te wees, en ek moet 'n CEO wees, en ek moet beheer en bestuur, en ek moet 'n voorbeeld wees, en moet altyd vriendelik wees, moet almal pelle wees. Betyds wees, netjies wees, nie dik wees nie, in shape wees, maar ook nie heel tyd in die gym lê nie. Elke week kan preek. Mag jy bedank nie. Mag jy moedeloos raak nie. Wat wil die Here hê moet ek doen? Wat wil die Here hê moet ek doen? Lees hom hardop saam met my. Gaan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader, die Seun, die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En onthou,
Ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. En as hy sê doop hulle in die naam van die Heilige Gees, as ek 'n Engelse woord kan gebruik, immerse them in the love of Jesus, immerse them in the love of the Father, immerse them in the knowledge and the experience of the Holy Spirit. My posbeskrywing. Sorry, ek gaan nou uit jou kamera uitstap. Roy sê, off the record. Ek is jou vriend. OK. My werk is om mense te disipel. Dis dit. Ek moet julle disipel. Dis my posbeskrywing. Maar nou het ek vir jou 'n bietjie slegte nuus. Want ons kom kerk toe, mevrou Barnard, en, kyk, sy is 'n dominee se kind, so sy verstaan bietjie beter van die werk, ek pik nou sommer net op jou. Maar, ek het hierdie verwagting, ek het daai verwagting, ek het hierdie verwagting, ek het daai verwagting, en doen al hierdie duisende goeders, en elkeen van julle het 'n ander verwagting van my. Dis God se verwagting. Maar God se verwagting van jou is om 'n disipel te wees wat disipels maak. Dis God se verwagting van ons. Short and sweet. Disciples that make disciples. Okay, kom, ek gaan aan met die preek. Alright, die vraag is net, wat op dese aarde beteken die woord disipel? Disipel, as ek nou sommer net 'n opsomming daarvan kan gee, disciple, the Greek word mathetes for disciple, word so amper 270 keer in die Bybel gebruik, afhangend van watse vertaling jy lees. In the Gospels and Acts, denotes a pupil who submits to the process of learning under a teacher. A disciple is a learner, a lifelong learner of Jesus, a lifelong student of Jesus, a lifelong student and learner and follower of Jesus that encourages other people and that disciples other people. As ek nou hier moet begin, dan kan ek nou so deurgaan en dan kan ek sê, ek gaan nou sommer net voorbeelde gebruik, dan kan ek sê, julle wat is my hartseer van hierdie gemeente? Daar is honderde groeigeleenthede. Honderde. Daar is en was Bybelskole. Daar is kursusse. Daar is kleingroepe. Daar is seminare, daar is geestelike groeiweke. Daar is oorseese sprekers wat kom, wêreldklas, wêreldgehalte oorseese sprekers, oorseese ouens wat kom. Daar's Bybelstudies, daar die lys is eindeloos. As ek agter moet begin, dan kan ek sê, hoorie daai koppel daar, sommer nou net 'n voorbeeld. Nou nie soos PW Botha lyk nie. Daai koppel daar is al 20 jaar saam met my in die gemeente. Jy was nog nooit ooit by iets wat hierdie gemeente aanbied nie. Niks. In 20 jaar.
Hier is mense in hierdie gemeente wat al amper 29 jaar saam met my in hierdie gemeente is, wat nog nooit ooit 'n geleentheid bygewoon het nie. Nie 'n worship aand bygewoon het nie, nie 'n gebedsgeleentheid bygewoon het nie, nêrens ergens ingeskakel het nie. Nêrens. In 20 jaar. Ons skep vir julle elke liewe geleentheid onder die son. Elke topic onder die son. Denkbaar word gedek. Debbie het verlede kwartaal het sy ongelooflike klein groep gehad waar hulle bietjie gepraat het oor finansies, hoe om uit die skuld uit te kom, hoe om jou finansies te bestuur. Amazing. Jy is 'n disipel nommer 1. Wat beteken? Jy leer, jy groei om soos Jesus te wees en jy maak ander mense disipels. Maar as ek hier begin en ek gaan so deur, wat ek nie sal doen nie. Nou, hoe wil jy 'n disipel wees as jy nêrens inskakel, leer, groei? En hoorie, party van ons, die wonderlikste dag in jou lewe was die dag toe jy klaar gemaak het met matriek en jy's klaar. Nooit ooit weer te leer nie. Ek het veel slegte nuus. Jy gaan geen werk suksesvol doen as jy nie leer hoe om dit te doen nie. Hoorie, om een of ander rede, kan ek gou jou foon vat? Dankie. Hoorie, koop bietjie 'n nuwe foon, papi. Jy's maar drie keer, jy's nogal 'n nice oukie hoor. Hoorie, maar hy werk anders en sy sagteware lyk anders en sy programmetjies lyk anders. Wat don't fear, Peter is nie. Ek gaan hom uitsort, ek gaan hom leer, ek gaan hom onder die knie kry. Ek meen die son het nog nie gesak nie, dan weet jy hoe werk hierdie papie. Jy gaan jou hele lewe lank leer in jou beroep. Hoorie, en as jy dink jy gaan leer nie, kry net kinders. Good luck met daai een. Hoor jy, dan wag tot hulle groot is, dan leer jy eers. Ek het nogal gedink ons moet 'n kursus aanbied of ergens 'n kursus kry of daar ek seker daar sal ergens in die wêreld 'n ordentlike kursus wees oor parenting adult children. Ek is soos in dodelik ernstig. So I'm throwing it out there, just mentioning it. As iemand die visie wil byt, oh nee, parenting adult children, ja, nee. Dit is jou. Nee, jy is dierbaar, jy is oulik, maar ons gaan hom nie vir jou gee nie. Party goed, you need to be there, done that, bought the t-shirt. Waar was ek nou? Nou is ek... Excuse Danny. Ja, nee, ek het hom, maar wat was die punt? Daar is hy, dankie. Thanks, Debs. Iemand luister. Hoorie, kom jy by die werk, leer jy. Hee jy kinders, leer jy. Kry jy 'n nuwe foon, leer jy. En wanneer dit kom by die Here, hou jy nooit ooit op om te leer nie. Ek wil vir jou sê, jy kan jou hele lewe lank hierdie boek lees. En jy kan hom oopmaak die volgende dag. Jy kan hom vir 80, 90, 100, 120 jaar lees en jy kan hom oopmaak die volgende dag en sal iets nuuts ontdek en iets nuuts leer. Lifelong learners that disciple people. Dis waar toe die Here ons roep. Jesus said to the people who believed in him, "You are truly my disciples if you remain faithful to my teachings." And you will know the truth and the truth will set you free. En soos wat jy die woord leer en eet en bestudeer en vir Jesus leer ken, maak Jesus die waarheid jou vry en maak hy jou nuut. Jesus said to those Jews who had believed in him, "If you abide in my word and you hold fast to my teachings and live in accordance with them, you are truly my disciples." Die sonnaarskool juffrou vra vir die seentjie. Sy vra vir die seentjie, hoorie, wie was daai 12 ouens wat saam met Jesus gewandel het? Toe sê hy, nee, hy dink hulle was die Dirty Dozen.
You're not the dirty dozen. You are a lifelong learner and follower. Wat is God se doel met jou? Hoekom stuur hy Jesus? Hy stuur Jesus sodat ek vrede met God kan kry, sodat ek met God versoen kan word, sodat ek vrygemaak kan word, sodat ek vergewe kan word, sodat ek die hemelse Vader kan kry, sodat ek geen veroordeling het nie, sodat die ou mens doodgemaak word en die nuwe mens kan opstaan, sodat hy vir my kan sterf van die sondes. En dan stuur hy sy Heilige Gees om binne in my te kom woon. En hoekom stuur hy sy Gees? Sodat ek hier kan rondloop en kan sê, ek is profeet Klopper. Nee, hy stuur nie sy gees sodat ek hier kan rondloop, allerhande titels kan rondgooi en alle en ek het nie gekant teen titels nie, moet my nie verkeerd verstaan nie. Hy gee sy Heilige Gees vir jou, sodat jy soos Jesus kan word en kan lyk en kan praat en kan optree en kan doen. So môreoggend as jy daar by die werk kom, môreoggend as jy daar by die skool kom en iemand skuur met jou skouers, dan Jesus, maar jy tree op. Jy dink, jy lyk, jy praat, jy hanteer mense, jy gaan met jou geld, jou finansies, jou tyd, jou liggaam, gaan jy op so 'n wyse omlaat Jy lyk soos Jesus. En in hierdie moeilike tyd wat ek en Eloise nou het, wie wie amazing is dit vir my om met julle skouers te skuur. Mense wat daar kom, wat in die verlede nie gebeur het nie. Ek het predikante wat my bel. Oh, hallo Pilo, dink aan jou starte hoor, bye. Dan dink ek, flip, bid. Predikant het jou bel en nie bid nie. Jy's Jy weet ek so of kom Chris en Annetjie daar as jy hoor hier voor ons loop, kom ons bid net vir jou Eloise en dan kom Henk en Sandra daar as jy hoor hier, voor ons loop kom ons deel net skrif met jou, kom ons bid net vir jou dis mos hoe dit met werk. So wat is God se doel met jou? To become like Jesus, to be like Jesus, to act and to talk like Jesus. En hoorie, ek sal die eerste een wees wat om te erken, ek maak foute, ek party goed wat ek moet doen, doen ek nie, die goeders wat ek veronderstel is om te doen, vergeet ek om te doen, partykeer vererg ek my ook oor 'n ding, en dan val die vrugte af. My kinders, ek verkeer van voor af weer in geboortepyne oor julle, totdat Christus in julle gestalte kry. Die Engels sê, you are my dear children, but I agonize in spiritual labor pains once again until the anointed one will be fully formed in your hearts. Ander vertaling sê, my little children, for whom I'm again in the suffering birth pangs until Christ is completely and permanently formed and modeled within you. Dis God se doel daarmee. Dis hoekom hy sy Heilige Gees stuur. Hy sê, and you should imitate me just as I imitate Christ. Be imitators of me as I am of Christ. Volg my voorbeeld, soos ek die voorbeeld van Christus volg. Hier's honderde verwagtings. Letterlik honderde. Ons het nou so, elkeen het nou so ietsiekie anders genoem. Kan jy agterkom, elkeen het sy eie verwagting teenoor my en teenoor die kerk. En ek wil net hierdie opmerking maak. Ek gaan heel waarskynlik nie aan jou verwagting voldoen nie.
Want Tia se verwagting is anders as Sandra se, en Sandra se is anders as Jenny se, en Jenny se is anders as Anita se. Disciples, lifelong learners and followers of Christ, imitators of Christ, that disciple other people. Disipelskap vorm die basis van jou wandel en jou vooruitgang met die Here. Die laaste paar jare in hierdie gemeente is daar baie gepraat, hier was baie ouens, hulle staan internasionaal bekend. Kom ons wees net eerlik, die eerste keer toe die ouppies hier aankom en hulle word genoem apostel dit en apostel dit, het dog ons hoor, die apostel gaan badkamer toe, ek gaan nou jou badde vir jou vuur warm aan die brand staan. Wat 'n apostel is dit? Nee? Kom ons wees net eerlik, dit was 'n klomp wat ek het dit gedink. Okay, so ek was die enigste een. Okay. Baie van ons is oor die laaste paar jaar baie blootgestel aan van hierdie kragbedienings, die profetiese bedienings, apostoliese en. Hier is 'n klomp van ons wat hier sit en sê, "Jesus, ek wens ek kan ek wil net 'n profeet word of ek wil net dit word of ek wil net kan ek vandag vir jou sê, jy gaan nooit ooit in die liggaam van Christus funksioneer in 'n apostoliese amp as jy nie eers 'n disipel is nie. You will never function as a prophet. Never function as a prophet. If you don't start functioning as a disciple first. Jy is eers 'n disipel, jy is vir baie jare 'n disipel, jy is 'n toegewyde disipel, jy is 'n disipel wat hard werk, hard leer, baie tyd insit, en dan later, dan begin jy funksioneer in die profetiese, of jy begin funksioneer in die apostoliese, of die evangeliese, of die lerende gedeelte, en dan later erken die liggaam van Christus jou as 'n profeet, en jy funksioneer in die am van 'n profeet. Maar weet jy waar begin dit? Dit begin deur 'n disipel te wees, deur te leer en te groei. Hoor jy, ek wil vir julle sê, hier's twee manne in hierdie gemeente, en hulle het nog baie goggas wat ons nog sal jaag so met tyd. Maar hulle het so op die 10de Januarie, in die begin van die jaar, toe gee hulle hart en hulle lewens vir die Here. Daar is nie 'n flippin kursus in hierdie kerk wat hulle nie bywoon nie. Maar hier's wat ek weet van hierdie twee. Oor 2 jaar van nou af, gaan hulle verder wees, as jy wat al 30 jaar hier sit en nog niks bygewin het in hierdie gemeente nie. En vandag gaan nie daaroor dat ek met jou, en ekskuus, ek, mevrou Barnard, kom ek bietjie kwaai oor. Dit is ek kwaai. Ek bedoel nie, die punt is nie om te raas oor mense wat nie goed bywin of nie, that's not the point. Daai twee manne gaan oor 2 jaar of 3 jaar van nou af, gaan hulle verder wees as van julle wat al 30 jaar hier sit. En het niks met salwing, en niks met giftedness, en niks met intelligentie uit te waai nie. Dit het alles uit te waai met commitment, om in te skakel, in te plug, die geleenthede wat daar is te gebruik, om te groei en te leer en te verander. En hulle is 2 kettingkop op die oomblik. Maar ek wil vir julle sê, oor 2 of 3 jaar van nou af, they're gonna start looking and sounding and smelling and talking and acting like Jesus. Hier's 'n joke. Het was blitspatrollie voorgewerk, polisie koffie gedrink van die oggend tot die aande. Was 'n stoute mannetjie. Nee, sy soet en mooi in shape en gewig verloor en netjies op skeer en maar toe was hy 'n kettingkop. Maar vandag het hy in Reta 'n kragtige bediening wat hy entered a life of discipleship. There's a cost. Die koste van disipelskap. Dit kos jou tyd. Dit kos jou geld, dit kos jou effort, dit kos jou moeite. Waar's Thuis? Daar's Thuis. Thuis, jy het so mooi ding gesê, donderdag aand. En ons is donderdag aand by die disipelskapsgroepie. Kan ek net sê, disipelskap is nie 'n 12-weke program, 'n 6-weke program, 'n 4-weke program nie. It's a lifestyle, a lifelong learner, follower of Jesus. Donderdag aand is hy by die disipelskapsgroepie. Hy sê, yeah, it's
mos het 'n wonderlike aand gehad, nê? Die antwoord is ja. Vicky? Antwoord is ja. Maar dit was rarig 'n wonderlike aand. Maar op stadium sê hy, ek het amper nie vanaand gekom nie, want ek was nie lus nie. Thuis, kan ek vir jou geheim vertel, toe ek al by die huis sit by my persoonlike vrou en is koud, en toe dink ek het ook nie lus om te gaan nie. Maar dis moeite, dis tyd, dis effe, dis opoffering. En dan groei jy. En dis die gawes wat hy gegee het, apostels, profete, evangeliste, herders, leraars. You will never ever get there if you don't enter a life of discipleship. Never. Dis die gawes wat die Here gee, ons hoef nie die res te lees nie, julle ken dit. Handelinge 13. Onder die profete en die leraars in die gemeente in Antiochië was onder andere Lucius en dan Saulus. Hoe staan Saulus bekend in die eerste kerk aanvanklik? Hy staan bekend as 'n leraar onder andere. Die Heilige Gees sonder hulle af, hulle word uitgestuur, maar dit is na 'n lang tyd wat hy pad saam met die Here gestap het en hy word uitgestuur en van Handelinge 14 af dan lees jy van Paulus as 'n apostel. Jy lees van apostel Barnabas en apostel Paulus, die gestuurdes. Hulle het nie daar begin nie. Hulle het gegroei in daai posisie in. As jy 1 Timoteus lees, dan sê hy, hoorie, as iemand nou so pas tot bekering gekom het, dan kan hy nie 'n diaken wees of 'n ouderling wees nie. Dan moet 'n paar jaar verloop, hy moet groei, hy moet 'n disipel wees. Jy lees in Handelinge 6, dan kies hulle 7 diakens. En hulle dien en hulle serve en hulle doen hulle ding. En dan later lees jy van Filippus. Dan lees jy van Filippus. Hy is nie meer 'n diaken nie. Hy word nou geken as 'n evangelis. 'n Paar jaar het verloop van disipelskap, van getrouheid, van leer, van groei. En toe sit die Here hom in 'n ander posisie. En dis wat die Here met jou ook wil doen. But then you enter a life of discipleship. Toe hulle op 'n keer by mekaar was, het die Heilige Gees, om die Here te dien en te vas, het die Heilige Gees gesê, sonder Barnabas en Saulus vir my af, om die werk te doen waarvoor ek hulle geroep het. En hulle word uitgestuur en daarna staan hulle bekend as apostels. Hierdie vroukie kom sê, True Disciples, Bible, Bookstore, maar daar's 'n gone fishing. Ok, julle is bietjie stadig. You never graduate from a life of faith, and you never graduate from a life of discipleship. Nee. Never. As iemand na my toe wil kom, kan hy nie my disippels wees, tensy hy afstand doen van sy vader, sy moeder, sy vrou, sy kinders, sy broers, sy susters, ja, selfs van sy eie lewe nie. Iemand wat nie sy eie kruis dra en agter my aankom nie, kan nie my disippel wees nie. En daardeur sê die Here, moenie lief wees vir jou vrou, jou kind, jou ma en pa nie, hy sê, maar hy moet eerste wees. Radikale eis. Toe sê Jesus vir sy disippels, as iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloor, sy kruis opneem en my volg. Want wie sy lewe wil behou, sal dit verloor. Maar wie sy lewe terwille van my verloor, sal dit terugkry. Wat sal dit 'n mens help as hy sy hele wêreld as wins verkry, maar sy lewe verloor? Okay. To do. Disippelskap is nie 'n program nie. Is nie iets wat vir 12 of 6 of 4 weke gebeur nie. Dis 'n leefstyl van om voortdurend te leer en te groei. Hoekom? Sodat ek soos Jesus kan word. It's a process of lifelong learning. En dan wil ek jou aanmoedig. Ek wil jou uitdaag. Daar is honderde disippelskapsgeleenthede in hierdie gemeente. Ons het nou verlede kwartaal het ons Bruce Wilkinson op 'n maandag aan het ons consecration gedoen. Van die vrouens van die aande wat ons daar gesit het, die vrouens sit dan huil toe ons klaar maak van die mans. Hier was van die manne wat hier as ons klaar is aan as dit. Die een het hier voorgesit. Ek dog ek gaan hom met mond tot mond gee. Maar gelukkig toe pik hy baie op 'n storie. Ja, Roy het letterlik flou geword die een aand. Maar ek dink nie dit was die kursus nie. Dink dit was bloeddruk. Ons het 'n vergifniskursus gedoen. Daar's ouens wat van die eerste aand af hulle het nie gehuil nie. They sobbed.
Dit daar's baie voorbeelde wat ek kan noem. So skakel ergens in. En onthou nou, ek het begin met 'n belydenis aan die begin van die diens. In 30 jaar in hierdie gemeente het nog niemand nog ooit het enige iemand vir my gevra, Pieternel, ek wil hê jy moet my disipel nie. Nobody. Niemand. En dis my skuld. En het jy groot geword in 'n kerk waar jy disipel is? Nee, want ons het nie kerke wat mense disipel nie. Ons word nie groot daarmee nie. So ek en Henk het nie daarmee groot geword nie, so ons weet nie hoe om dit te doen nie. Maar ons gaan uitvind hoe om dit te doen. En ons gaan saam leer om dit te doen. So ergens moet jy dalk vir iemand, luister, en hier is geestelike reëse, dalk is daar van die jongeres, en ek dis net voorbeelde, dalk is daar van die jongeres wat sê, hoor jy Anay, sal jy my disipel? En dalk is daar van julle relate beter met Mrs. Violent as wat julle met my, Mrs. Bison bedoel ek. Now it's stuck. Now it's stuck. Maar as van julle wat beter met Debbie relate as met my, en julle moet dalk na Debbie toe kom en sê, hoorie Debbie, will you disciple me? En dalk is al van julle wat na Debbie en Roy of na Harm en Driekie toe kom en sê, hoorie, sal julle my disciple? En daar's van julle wat beter relate met George, en dalk sê, hoorie, maar George en Renette, sal julle my disciple? En daar ken julle van Mare, hierdie vrou het 'n oulike naam. Mooi naam. Beautiful naam. Beste naam. Eloise. Nou gaan almal weet wie jy is. Maar dan kom jy na Marius toe en jy sê, hoorie, sal jy my disipel? Hoorie, hier sit hom ken. Jare en jare en jare se kennis. Dalk moet jy na oom Ken toe kom en sê, oom Ken, sal jy my disipel? Ag, en jy sit vir nie daar met jou gevoude arms toe. Dalk moet jy na Aggie toe gaan, hy ken die Here. En sê, hoorie, sal jy my disipel? En so, Sonja, julle twee ook. Die bietjie wat jy weet, leer dit vir iemand anders. En jy groei. Dietrich Bonhoeffer het gesê, Christianity without discipleship is always Christianity without Christ. Christianity without discipleship is Christianity without Christ. Dankie dat jy ingeskakel het vir ons aanlyn diens. Ons hoop dat hierdie boodskap regtig ietsie vir jou beteken het en dat dit jou ge-encourage het in jou faith gestuur het. Daar gaan nou 'n geleentheid wees om te saai in die werk wat die Here hierso doen by VL Gemeente. Die bankbesonderhede en die QR-kode sal nou op die skerm verskyn. Ons hoop dat julle 'n wonderlike week verder sal hê. In God se seën.